Dit is 'n ongelooflike gees by die open dag. Die mense is so positief en so opgewonde. Ek is mal oor die kampus. Die fasiliteite is amazing. Ja. Ons het mense van Namibië, mense van Langebaan, natuurlik mense van Gauteng ook wat kom kuier. En dis regtig lekker soos 'n kermis, soos 'n fees waar almal net opgewonde is en soos familie saam kuier. Ek was skepties in die begin maar ek's nou soos oortuig. Dit is 'n baie goeie universiteit en ek sien uit vir volgende jaar. Ons het 'n propvol program by die open dag. Ons begin met 'n algemene aanbieding waar jy meer kan hoor oor akademia en daarna kan mense in die onderskeie programlokale inligting gaan kry oor hulle voornemende studies. Daar is natuurlik ook koshuisbesoeke, opwindende koshuisstalletjies en iets lekkers te eet by Spys. Dit was my regtig 'n ondervinding om hier te wees. Die studente wat inligting gegee het, het ongelooflik baie gehelp. Ek dink dit is ons studietuiste. Hulle moet besluit hy is 'n sessie, maar vir ons as ouers, ek dink dis die regte plek om te wees. Ons sessies is stampvol en dit is so heerlik om ons gemeenskappe hier te ontvang en om akademia natuurlik ook aan hulle tentoon te stel. Ja, ek dink dit was baie cool geweest en dit was 'n amazing ervaring om hier te wees. Ek dink dit is 'n baie lekker plek. Dus ek sal graag hierso wil kom studeer en my graad hierso kom doen. Kampuslewe is nie net klas gaan nie. Dis meer as dit en dit is vir hulle belangrik dat die kinders dit ook moet beleef. Elke jaar word die open dag groter. Natuurlik word die programme elke jaar meer, die omvang van die studentelewe word groter en ons sien dit ook met die open dag. Baie meer mense wat kom en baie meer mense wat baie opgewonde is om by ons te kom studeer. Akademia!